Blydskapsbeweging of Happiness Revolution. Hierdie is die tweede video in die tweede dag van hoe om meer blydskap in jou lewe te hê. Die vriend van die bruidegom of die adviseer. Johannes 3 vers 29. Hierdie is 'n baie diep versie. Hier word ons as volwasse gelowiges vergelyk met die vriend van die bruidegom. So indien Jesus die bruidegom is en die gelowiges is die bruid, dan is ons volwasse gelowiges die vriend van die bruidegom. Die vriend van die bruidegom in daardie kultuur was veronderstel om die bruidegom by te staan en ook as 'n tussenparty toe te tree tussen die bruid en die bruidegom. So indien jy 'n skielike volkome blydskap wil hê, want hier praat Johannes van 'n blydskap wat volkome is, kan jy 'n woord van bemoediging bring vir 'n baba gelowige. Wanneer ek self 'n bietjie down voel, gaan sit ek en ek tik 'n brief vir 'n van bemoediging vir 'n vriendin of vir iemand naby aan my. En dis sommer asof my blydskapsvlakke dan volkome is. So wanneer ons as adviseurs optree van God, dan vervul hy ons blydskap. So, bring sommer vandag 'n woordjie van bemoediging. Op Pinterest is daar soveel pragtige boodskapies wat jy vir iemand kan stuur wanneer jy weet hulle gaan deur 'n moeilike tyd. Of gaan soek 'n Bybelversie en stuur dit vir hulle. Raak meer 'n boodskapper van God, 'n adviseur, 'n vriend van die bruidegom.